Goeiedag, ek wil vanmôre met jou gesels oor Samuel wat die volk aanspreek. Die volk het besluit om hulle eie koppe te volg en 'n koning te kies om oor hulle te heers. En hulle wou nie na Samuel luister nie, eintlik nie na die Here luister nie. Samuel het nodig gehad om hulle ernstig aan te spreek. En hulle het agtergekom, hulle droog gemaak en hulle het vir die Here jammer gesê en hulle vra toe vir Samuel, pleit by ons voor God dat hy ons nie vernietig nie. Samuel het vir hulle gesê, moenie bang wees nie, julle het gedoen wat verkeerd is, maar ek sal by die Here intree. En hy het by die Here ingetree en vir hulle gesê, nou moet julle weer terugdraai na die Here toe en regtig toegewyd aan hom lewe. Nou baie keer gebeur dit met ons ook so. Ons maak droog. Ons maak ordentlik droog en dan gaan dit sleg met ons. En dan verstaan ons nie hoekom nie. Ons moet terugdraai na die Here toe. Ons moet weer by hom uitkom. Vir hom sê ons is jammer en ophou om te doen wat verkeerd is en begin doen wat ons weet reg is. Want die Here wil ons seën, maar ons moet gehoorsaam wees aan hom. Ons moet lewe binne sy wil. Want die Here sê dat as ons lewe binne sy wil, dan seën hy vir ons. Baie sterkte en mag jy 'n mooi dag hê.